Goeiedag en baie welkom hier saam met ons in ons voorbereidingstyd vir Kersfees en ons oggendoordenkings. Ons is in die week van vreugde van Advent en Johannes 15 het 'n skrifgedeelte oor ons vreugde. Hoor dit wat sê hier vanaf vers 10 af. As julle my opdragte gehoorsaam, sal julle aan my liefde verbonde bly. Net soos ek ook die opdragte van my Vader gehoorsaam het en aan sy liefde verbonde gebly het. Dit het ek vir julle gesê, sodat julle my blydskap mag ervaar en julle blydskap volkome kan wees. Jesus leer ons hierdie geheim van vreugde. Die geheim van vreugde is twee goed. Bly in sy liefde. Die manier hoe jy in sy liefde bly, is deur sy gebooie te gehoorsaam. As jy hom liefhet, dan wil jy doen wat hy vir jou sê. Dis 'n kombinasie. Ek dink in die ouerhuis verstaan ons dit. As jy jou ouers liefhet, dan luister jy vir hulle. As daar liefde is, vloei gehoorsaamheid makliker. As daar nie liefde is nie, dan is gehoorsaamheid 'n straf. Dis eintlik wette, dis reëls, dis argumente. Maar waar daar liefde is, kom gehoorsaamheid makliker. Nou leer Jesus ons, vreugde is om in my liefde te bly. Hoe bly jy in my liefde? Deur gehoorsaam te wees. So, wat se vreugde beleef jy? Jou vreugde in jou lewe is direk gekoppel aan jou gehoorsaamheid. Is direk gekoppel aan die vrede wat jy in jou binneste beleef, omdat jy binne in God se gebooie, binne in God se liefde bly. Gewoonlik het ons hierdie turmoil, hierdie gejaagde in ons binneste wanneer ons ongehoorsaam is. Ons het hierdie spanning wat ons beleef van 'n gebrek aan vreugde en vrede omdat ons nie in sy gebooie bly nie. Kom ons bly in sy liefde. Kom ons bly in gehoorsaamheid en kom ons geniet sy vreugde. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, baie dankie vir hierdie geheim van waar lê geluk. Geluk en vreugde lê in 'n verbondenheid aan u liefde. En ons bly in u liefde deur gehoorsaam te wees. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen.